Jesus, U is waardig, Here. Ons wil nie skaam wees, nie is wanneer ons klomp gelowiges saam is, wil ons nie skaam wees om die naam uit te skree nie. Ons wil nie skaam wees om ons hande op te steek nie, Here. Want Here, as ons hier skaam is, hoe gaan ons lyk in die wêreld? Wat nodig het om U te sien deur ons, Here. U gebruik niks anders behalwe ons nie. U het gekies om ons te gebruik. And it baffles my mind that the King of the universe chooses to partner with us to expand His kingdom. That sets Him apart from all else. And the proof is that He fully became man and dwelt among us. Fully became man. Ek ervaar net iets van julle wat moet besef vandag, dat as baie keer goed wat jy deurgaan, en jy dink God verstaan nie, wat deur jy gaan nie. But this is proof that God fully became man, and dwelt among us. In Hebreërs 2 en Hebreërs 4 praat daarvan, dat He is, weet julle dat Jesus in die hemel, lê nie op 'n couch, en wag vir sy pa om vir hom te sê, okay, my seun, jy kan jou bruid gaan haal. He is our high priest, now currently in heaven, representing us at the Father. And why is He the ideal high priest to represent us at the Father? Because He fully became man. So Jesus had to be both, om homself te vereenselwig met altoe, moes hy volle, ten volle God geword het, of wees, ten volle mens wees, sodat hy al twee dinamikas ten volle kan verstaan. So ons kan nie sê, dat ja, Here, U verstaan nie waardeur ek gaan nie, want hy ten volle mens geword. En nou kan hy ons akkuraat verteenwoordig voor die Vader as die High Priest, omdat hy ten volle verstaan waardeur ek en jy gaan. Doesn't that make it so intimate? Ek voel ek gaan van my boodskap afgaan vandag. Besef ons hoe intimate dit is. Besef ons hoe diep hy ons verstaan. En David van alle mense, jy skryf in Psalm 139, it's one of my, dis een van my favorite skrifgedeeltes in die woord, dat hy sê, my life is like an open book before you. Dat daar is niks wat ons vir hom kan wegsteek nie. En nou klink dit scary, as ons dit sê, Here, ek kan niks vir jou weg, it's not, dis nie hoekom hy ons so design het nie. It's so that he can fully enjoy us. Ons staan soos 'n transparant voor ons en hy sien reg deur ons. En so wanneer ons daai posisie verstaan, hy sê in Psalm 139, sê hy, you wove me together in my mother's womb in the secret place. Die mees intiemste plek waar ons geskaap is, hy ken ons daar. En die grootste ding wat ons van sy troon af weghou is wat? Shame, guilt. Ons val in die week, ek het my vrugte vroeg hierdie week baie afgeval. Alles afgeval. Nou moet ek weer oorbegin. Sê vir my vrou, ek dink die mense het die vrugte gesien wat aan die muur se kant hang van die boom. Nie die mooi vrugte aan die voorkant hê. En die Here moes my weer kom herinner daaraan, want ons sit soveel skuld op, ons sit soveel druk op onsself eens. Ons pressure onsself, en hoe meer ons onsself pressure, hoe meer stap ons weer net in a religious works in, en ons steun nie meer op sy genade nie. Weet wat sê Jesus eendag vir my, sê vir my, Enrico, weet jy wat is dit om in Gods diens op te tree? Of om toe te laat dat daai gees heers in jou lewe, dan kan jy net sowel vir my sê, dankie Jesus dat jy gesterf het op die kruis, maar klim maar terug, ek het nie jou nodig nie, ek kan myself fix. Daar is 'n rede hoekom hy aan die kruis gesterf het, want ons kon nie onsself fix nie. We needed the grace of God to save us from ourselves. En so hierdie week moes ek weer, die oomblik as ek val en ek punish myself, moes ek net weer myself gaan herinner aan die karakter van wie God is. That is rich in mercy, slow to anger. So ons worship in die lewe is direk gekoppel. Hoe ons om worship is direk gekoppel aan hoe ons om sien. Slaan het bykie snaarkie by julle. So that's why you get some people that in a diens, fysies, die uiterlijke, gee hulle self compleet. En dan baie keer kyk jy vir die ou langs jou huis en snot en trane, hy is besig om. En ek sê nie, daar is iets verkeerd met jou nie.
All that I'm saying is he's pursuing to see God for who he is. Paulus praat van, let the spirit of revelation and the knowledge of who he is, let dit jou tref. Moet niet om worship as gevolg van wat Charlie sê wie hy is. Nie. Worship om vir wie hy is. Eendag as hy voor ons staan, gaan hy nie vir jou sê, Enrico, ek het gesterf so dat jy dier Charlie een verhouding met my kan hê. Nie. No. That's not why he died. En so is die ding, you can only fully enjoy God if you understand how much he enjoys you. Want dan sal jy enige tyd na die vader toe hardloop. Want jy weet, hy gaan jou nie wegwees nie. Nooit nie, nooit nie. Ek het net gevoel, ek wil het vir julle sê vandag, dat julle dit besef. That worship is much more intimate than we think. In fact, worship, ek weet ook om, share ek net so, dit, so bykie oor dit nie, but it's not just 5 songs on a Sunday, guys. Dit is nie eers een 2 ure soaking session nie, it's not, it's a lifestyle. Paulus praat van in Romeine 12 vers 1, wat sê hy? I plead with you that you will bring your bodies as a living sacrifice of praise daily before me. En dan sê dit daar in een van die vertalings, that this is the most pleasing form of worship. Dis wat jou leven portray daar buiten. Dis wat jou leven portray vir jou kinders en jou vrou. Dis talk is cheap, ouwens. Kon nou nie op julle tone trap vandag, maar ons is een klomp mans van. Ons kan net so een bykie recht uit mekaar praat. Mense kan recht hier ons sien. Die wereld kyk in een mate naar die kerk en sê, ach, julle is allemaal baie praat, maar kyk hoe vat julle mekaar. Ja, yeah. Hulle like het om net van buiten. Dis nie, ons het vroeger al gepraat, in Johannes 15 in die einde, sê Jesus, toe hy praat oor, I am the vine and you are the branches. Dis so mooi daar, guys, hy praat nie wanneer hy praat oor die pruning, die pruner, die een wat kom sny aan die steegies, laat het verder moet groei. Hy kon die pruner enige naam gegee het, maar hy gee die pruner die naam Vader. Sodat ons nie kan skrik wanneer die pruner kom. Imagine, jy was nou ek weet nie wat is daar nie, een wijn, weet wat noem is dit in Afrikaans, jy was in die een, daar nie, ja, druiveboom, wat ook al, en jy moet nou geproen word, dit is nie altyd lekker nie, it's not lies to go through life, en jy moet jy altyd geproen word, maar wanneer jy weet dat die pruner actually jou vader is, die een wat jou nie wil seer maak nie, die een wat in Hebreërs 12 kom, en hy discipline jou uit liefde uit, dan sal jy met liefde kom sê, Here, ek kan u vertrou, kom sny my, kom pruen my, want ek kan u vertrou, Hy kon enige ander beskrywing daar gegeet vir die pruner, maar hy sê, dat my father, hy is die vine dresser, hy is die ene. En dan in die einde sê hy daar, that this is how my father will be glorified, by you bearing fruit. Nie by al jou mooie gesegtekies en jou bumperstickers en jou versies teen die muur by die huis. Nou, daar is mooi. But if you don't live it, it means nothing. Faith without action, faith that's not applied in your life means nothing. Jy is net leeg voor hom. In die geest draai jy geen weight nie. So there's a serious call when God speaks about, luister, bereken die kostes voor jy die huis bou. Ons allemaal het op een stadium ons leven gekom, wat ons sê, ja, Here Jesus, ek kies vandag om alles te gee, maar het jy die kostes bereken? Because there's a cost involved there. En een gospel, een verwesterse gospel, het baie gekom en gesê, nie, ek weet, daar is grace, ek ga net aan soos wat jy is, daar is grace. Grace is not there to keep you in sin. Sy genade is daar om jou vry te maak van sonde af. En om jou te begin, it's a starting point of being transformed into who he wants you to be. En baie keer, soos ons nou gesing het, ons wil so graag net die story bykie oor ons maak. Het moet net so bykie oor ons gaan. But it's not about us. En hoe meer ons sy story vat, hoe beter. Ja, dit was nou een inleiding vir iets wat... So ek wil julle iets vraag net voor ek begin. Je weet, ons praat so baie oor revival is op pad. Weet dit al gehoor, is op allemaal sy lippe. Maar ek denk jy ons weet rarig wat het beteken. He. Ek denk ons koppel baie keer herleving aan miracle signs en wonders. Jees, nou gaan ons bene sien uitgroei en kankers en HIV, alles nou gaan nou. And it's part of it. Maar ek wil vir julle sê, in my oë is daai tweede deel van herlewing. Herlewing vir my is versoening, genesing, unity. En dis wat moet begin gebeur in ons. En dis hoekom ons as paas moet dit besef, dat dit is waar, ek wil gou vir julle lees wat sê dit in
Net nadat die groot kerk gebore is, nadat die uitstorting van die Heilige Gees, hoor gij wat sê dit hier so? Acts 2, 42. Dan sê dit hier, the community of believers, every believer was faithfully devoted to following the teachings of the apostles. Their hearts were fully mutually linked to one another, sharing communion and coming together regularly for prayer. A deep sense of holy awe swept. Die ander vertaling sê daar, a great fear came upon the people. Kan ek vir julle sê, hoekom is daar so, why is there so much fear of man in this world? Kan ek vir julle sê hoekom? Baie simpel, because the fear of God is not being preached in church. Ons het daar gepraat gister, die lam is alle jare baie gepreek. Sy genade, sy liefde, hy is die lam op die troon, hy is die een, die perfecte lam wat geslag was vir ons. It's true. But in the days that we're going in, and the one that we will see coming back on the white horse is not going to be a lamb. It's going to be the Lion of Judah that's going to come back. So a great fear, nie 'n ongesonde vrees nie, a godly fear came upon these people. They also mutually, a deep sense of holy awe or godly fear swept over everyone, and the apostles performed many miracle signs and wonders. All the believers were in fellowship as one body, and they shared with one another whatever they had. Out of generosity, they even sold their assets. Ons het nou 'n bietjie gejoke oor. So, as jy 'n bakkie het wat jy voel jy wil deel met my, of 'n plaas iewers wat jy nie meer wil hê nie, ek sê sommer. Out of generosity, they even sold their assets to distribute the proceeds to those who were in need among them. Daily, they met together. Is dit nie so, hierdie hele prentjie wat geskets word, is dit nie amazing nie? Is dit nie hoe God design het? Dit is herlewing. Daily, they met together in the temple courts and in one another's homes to celebrate communion. They shared meals together with joyful hearts and tender humility. They were continually filled with praises to God, enjoying the favor of all the people. And the Lord kept adding to their numbers daily those who were coming to life. So imagine net hoe, as ons in Engels sê, how it must have been in the days of Acts. And God is busy restoring us to go back to the days of Acts. Imagine al die apostels, se seentjies en dogtertjies, wat hulle moes sien voor hulle oë gebeur. And to them it was not, dit was nie abnormal nie, it was a normal. To them it was normal. Oor jy sê, hier val iemand dan net deur die dak, hy is dood. O, kom ons reis om gou, kom ons bid gou vir hom. Poep, lewendag, let's go on. To them it was normal. Vir die kindertjies van daai tyd was het normaal om papa en mama te sien om 'n tafel te sit saam met ander vriende en te eet en in trane Jesus te loof en te prys. It was normal to them. Change it bietjie jou perspektief. Besef jy, trek het in jou eie lewe in. As boetie en sissie maar net in die oggend kan opstaan en hulle loop in die sit, hulle soek jou in jou kamer, in jou bed en jy is nie in jou bed nie. Mama, mama, papa. En hulle loop in die sitkamer en daar is mama en papa op hulle knie en trane besig. Om Jesus te soek met alles. What will that do in that child's life? Maak het sin vir julle? So ek wil so vinnig net bietjie share, ek het nou heavy. Wat sê Trevor Noah? Weet die rest van die wereld maak so, maar Suid-Afrika moet ons altyd so. Luke 11. Ek wil net vir julle twee, in Lukas 11 praat het oor waar Jesus hierdie vergelyking gebruik, 11 vers 5 tot 13, oor wat het beteken om te bid. Wie het dit al gehoor, Lukas 11, die persistent prayer, as jy aanhou klop en jy aanhou vra. Hoor gou mooi, ek wil net vir julle twee goedjies uitlig. Then Jesus gave this illustration. Imagine what, okay, this is the Passion Translation, the TPT. Imagine what would happen if you were to go to one of your friend in the middle of the night and pound on his door and shout, please, do you have some food you can spare? A friend just arrived at my home unexpectedly and I have nothing to serve him. But your friend says, why are you bothering me? The door's locked and my family and I are all in bed. Do you expect me to get up and give you our food? But listen, because of your shameless, impudence,
Even though it's the middle of the night, your friend will get up out of his bed and give you what you need. En dan gaan het so aan, hoor gou hierdie deel, dan sê dit hier, let me ask you this in die einde. Do you know of any father would give his son a snake on a plate when he asks for serving fish? Of course not. Do you know of any father who could give his daughter a spider when she asks for an egg? Of course not. If imperfect parents could know how to lovingly take care of their children and give them what they need, how much more will the perfect Heavenly Father give the Holy Spirit fullness when His children ask Him? So, twee goedjies dat ek wil uitlig. Kom ons begin by die tweede deel. Die sad deel van hierdie tweede deel wat die Here my wys is, dat daar's baie van ons manne wat die flip side van die coin gekry het. Jy het vir jou pa gevra vir 'n brood en hy het vir jou 'n klip gegee. Is die dalk van julle wat hier sit vandag? En I know, ek praat eintlik met die verkeerde ouens. But God, ek voel net God, dalk nie. But God is going to use you to become a different father in someone's life. Malachi 4 in die einde praat van, dat ek gaan die geest van Elia stuur in die laaste dag. En die vader sal met die seuns versoen word en die seuns met die vader. Dis die starting point van revival, guys. Daar moet versoening en herstel in die huis kom. Nie eerst die miracle signs and wonders en geest vervulde me. Ja, that's part of it. But family is being restored. So jy is miskien een van die wat you were dished something else that you expected in life. Jy het na jou pa gekyk en gedink, yes, pa, jy is so perfect, maar jy het achtergekom, dit is toe nie so nie. Jy het achtergekom, hy wou jou nie include in sy journey. Ek onthou, my pa het altyd, ek het regtig 'n amazing pa gehad, en ek sal dalk so 'n bietjie history vertel net oor die keuses wat hulle gemaak het. Dit pas so mooi, ek het net gevoel, dit het ek al share vandag, pas so mooi by wat Charlie geshare het, en ek glo die ander ouens ook geshare het. So my net toe die Here werk. So my pa het my altyd, ek was 'n kannetjie man, ek kon nie eens 'n baksteen optel nie. Maar my pa het twee volas opgebou, en ek onthou, ek kry seker vivid images wat ek hom gehelp het om sy volaatjie te bou, sy twee volas. Maar miskien was jy nie een van daai nie, miskien wil jou pa jou nie eens include nie, miskien het jou pa, en jylle weet van baie vriende wat in hierdie posisie sit, jou pa het jou verkleineer toe jy klein was, jy was net nooit goed genoeg nie. Jou pa was nooit langs die sportveld toe jy uitgedraf het vir jou eerste rugby game of vir jou cricket game nie, hy was net nooit daar nie. En die realiteit is, dis hierdie, you see, hurting people hurt people. Daar is mense daar buiten wat so gebroken is, dat it's impossible for them to make the right decisions. It's impossible for them to love in a godly way, want hulle is so gebroken, hulle siel is so gebroken. En die effect wat ons sien van vaders, en ons kyk na 'n wereld, en ek wil vir julle sê, ons wereld, ons land, ons wereld is waar het is, as gevolg van 'n gebrek aan fathering. Waar is die paas wat hulle hande moes opsteek? En meer in die tyd waarin ons beweeg, ons het gepraat oor 63 verskillende geslagte. Waar is die papa wat te stop gaan sit tot dit en sê, luister, ek ken net twee. Of gaan jy maar net toelaat dat jou kinders geïndoktrineerd word met die wereldse ding en dit wat aan die gang is. Guys, it's happening. Daar's kinders in huise wat nog nooit van Jesus gehoor het nie. Die vyandse plan is, ek spring nou eintlik so back and forth, maar die vyandse plan is om juist die gebroke vaders te vat. So that he can establish something else on the earth that's not God's will. En dan my favorite deel, wat ek wil uitlig, wat ek onthou as 'n seentjie, en ek sien dit nou met my dogtertjie. Dit is eintlik so uit konteks uit julle, maar ek sien dit so, ek weet die gedeelte gaan oor gebed, maar dit is so vir my mooi wat hy sê, the door's locked and my family and I are all in bed. Dit is my so 'n mooi intimate prentjie van 'n familie en van wie God is. Ek onthou, en ek dink Philip het gesê, jou dogtertjie wat so op jou lê en slaap. Daar is niks meer intimate as dit nie. Ek sien nou Hanna Maikie, ons dogtertjie. Ek onthou toe ek 'n klein seentjie was, het ek altyd vroeg oggend as ek wakker word of in die aand as ek bietjie bang was, het ek by mamma se voete gaan inkruip en met my kop by haar voet end gelê en dan hulle het nou maar net aanhou slaap. Maar ek het nooit onwelkom gevoel. Ek het net geweet ek is welkom om daar aan te klim. En hierdie is my so intimate deel en ek wil vir jou sê dat dit is God se hart vir jou om hierdie posisie in die huis te besef. Dit is so mooi in die week, praat die Here met my, en hy sê, the moment Jesus died on the cross, there was a ring, a robe, and sandals with my name on it.
Dit is niet iets wat ons kon doen. Ik wil vir julle lees wat sê Galasiërs 4. Is mij zo mooi. When we were juveniles, we were enslaved under the hostile spirits of the world. But when that era came to an end, and the time of fulfillment had come, God sent his son, born of a woman, born under the written law. Yet all of this was so that he would redeem and set free all those held hostage to the written law, so that we would receive our freedom and a full legal adoption as his children. And so that we would know for sure that we are his true children. God released the spirit of sonship into our hearts, moving us to cry out intimately, my Father, you are my true Father. Now we are no longer living like slaves under the law, but we enjoy being God's very own sons and daughters. And because we are his, we can access everything our Father has. Is it not beautiful? For we are heirs of God's throne, or through everything. Weet jy wat beteken heir? A heir, hoor hier so. A person legally entitled to the property or rank of another person's death. Of, hoor hier aan jy nou. A person who inherits and continues the work of his predecessor. So as jy in jou pa se huis is, as Hannah Mike, ja, sy is nou nog klein, maar sy moet my nou altijd vra om haar te help om koeldranke te gooi. Maar as jy in jou pa se huis is en jy word 'n seun in sy huis, hoef jy hom nie elke keer te vra, pa, kry warm, kan ek die venster oopmaak nie? Pa, ek ry warm, kan ek die aircon aan sit nie? Pa, ek is dors, kan ek maar vir my iets? Dit is nie hoe dit werk in jou pa's huis nie. Alles wat in jou pa's huis is, is joune. Jy kan vrylik beweeg in die huis, jy kan vat wat jy wil, want is joune. Nie oor jou werke nie. Nie omdat jy so special was nie. Maar soos dat ons gister gesing het, this is our story, this is our song, that the God who first loved me is chasing me down. Dat hy jou gekies het voor die grondlegging van die aarde. Wat sê in Ephesians 1, 4 tot 5. Just as he chose us in him before the foundations of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to himself, according to his good pleasure of his will. So sien hier die prentjie van 'n sitkamer opzet, maar die posisie op die bankie waar jy moet sit was leeg vir baie lang in die familie. En die dag toe jy Jesus aanneem as jou verlosser en saligmaker, toe jy op die bank in een familie, welkom in die huis. Legally welkom. So niks wat die vijand jou kant toe kan gooi nie, niks wat jou verlede nie, jou verlede bepaal nie wie jy is nie. Maar jy kan jou verlede gebruik om iemand anders te help. Jou verlede moet nie jou drijfkracht wees nie. God has rewritten your history. Maak het sin. Praat ek met die regte ouens of die verkeerde ouens vandag? Guys, dit is 'n boodskap wat so baie gepreek word. But I see, and I see it in myself, a lot of orphan. Ek sien nog baie weeskind in myself. En ek sien nog baie weeskind in mans daar buite. Wat nie, daar is soveel manne wat sê, hulle dien die Here, maar hulle is nog so vasgevang in hierdie godsdienst waarvan God ons kom vry, hierdie orphan mindset waarvan God ons kom vry maak het van. So die Heilige Gees wat jy ontvang het, soos wat Charlie van gepraat het, dieselfde Gees wat Christus uit die dood het opgewek het, is ook 'n Gees van seenskap. En met daai Gees skree jy uit, Abba Vader. Jy is geregtig tot dit, as gevolg van die kruis. So die vijand kan enige iets jou kant toe bring. Hy kan enige iets in die hofsaal teen jou bring. Jy kan net, jy moet net reply en sê, I'm legal in this house. Ek het volle reg om nie te wees as gevolg van die kruis. Kan ek gou vir julle, ek wil gou vir julle hierdie lees, En terwijl ek het so lees, wil ek, jy moet net bietjie transparant met jouself wees. Bietjie rou met jouself wees vir 'n oomblik, soos ek het lees. En identifiseer karaktereienskappe in jou lewe, of dit actually nog heers in jou lewe, is dit okay? Hoor hierso. The orphan, hoor nou, hier is 'n paar skerry goed hier in. The orphan spirit operates out of insecurity and jealousy. The spirit of sonship functions out of love and acceptance. Hoor julle wat ek sê hierso? The orphan spirit is jealous of success of his brothers. A mature son is committed to the success of his brothers. Yes, boys, is dit nie mooi nie. 'N Weeskind wil net heeltyd kompeteer.
jy mag nie, het jy alweer, dit is een bierman wat, insecure bierman, jy is my bierman dan net een bakje gekry, ek moet nou plan maak, ja, hy kan nie sien, ek rij hierdie kar nie. Wat is die drijfkracht achter dit? Maar een seun van God kan nie help as om bly te voel dat Charlie se kerk groei nie. Maak het sin? Ja, nou groei Charlie se kerk, jy is boys, ons gaan nou met plan maak, want sy kerk mag nie groei, maar it's not godly. Maar as ek na Charlie se kerk kan kyk en kan sê, yes, Charlie, jou kerk, ek is so blij vir jou, buddy, just go for it, dit is al enig iets wat ek kan doen om jou te help. That's a son of God. The orphan spirit serves God to earn the father's love. A mature son serves God out of a sense of divine acceptance and favor. So niks wat jy kan doen, meer of minder, gaan sy liefde vir jou verander nie. En dis wat ek julle nou gesê het, baie keer, en ek was hierdie week so, nadat ek geval het, ek gedink, jy, wat moet ek nou net doen om net weer, you don't have to do anything to earn his favor. Nothing. Galasiërs 4, praat ek op een van die vertalings, ons hoef nie te dink, ons moet iets meer doen, om by sekere dae hou, of weer in sekere religious mindsets inkom, as ons dit doen, gaan ons meer favor kry, of as ons vas, gaan ons meer that's the wrong mindset. Want hy het alles reeds kom doen, hy het jou klaar gekies, ek meen, toe jy op jou slegste was en jy was op pad hel, toe het hy jou gekies. Hoe erger kan jy wees, of wat erger posiesie kan jy wees in jou lewe as dit? Dat, when you were his foe, toe jy sy vijand was, het hy gesê, ek gee nie om hoe jy lyk of wie jy is, ek kies jou, want ek het jou lief. A orphan spirit is driven by the need of success. The spirit leads a mature son into the calling and his mission. The orphan spirit uses people as objects. Yes, it is bad boys. The orphan spirit uses people as objects to fulfill their goals. Mature sons serve people to bless the kingdom. Het jy nie al ooit het baie gesien, jy kry ouens wat enig iets sal doen, hulle sal ouens indoen, hulle sal enig iets doen net om boe uit te kom. Dit is die gebrokenheid wat opreid, boys. Dit is gebrokenheid wat opreid. Hy het nooit een pa gehad wat te firm het oor hom nie. Hy het nooit een pa gehad wat vir hom gesê het, yes, my sien, ek is so trots op, ek is so lief jou, kom hier, laat ek jou soen gee nie. Ons het vriende van ons kliet, Stevens, die van julle wat hulle ooit ken in Kreesdorp, yes, hy is so groot kuipie. Hy kon gaan boks het in Amerika, toe sê die heren vir my bly, begin hy bediening, ons kry hulle hierdie week, ons is bykie weg vir die week, en ons kry hulle by Magalies Park, en net hy en sy sienkie het weggebreek vir so 3 dagies. Yes, julle, ek kan nie vir sy, hy kan nie ophou om my sienkie te soen nie. Kuilopie is al groot, man. Ek kan sien vir Kylie is het snaaks, maar kliet vat om, hierdie groot teddybeer papa vat om, sê kom he, sê hy gaan jou nou slat met die soen, dis hoe hulle stoei, hy soen om in die nek en hy, hoeveel van ons het so groot geword? En kan ek vir jou sê, wat doen het aan die Kylie se lewe? Wat gaan die sienkie enig doen? Hy gaan enig iets doen, want hy gaan so braaf en courageous is, want hy gaan weet, my pa is daar om my te soen, yes, my pa gaan my, niks wat julle voor my gaan sê, ek het een pa. Hoeveel van ons en hoeveel manne daar buiten kan met soveel confidence sê, ek het een pa? The orphan spirit has issues with anger, fits and rage. Yes, ek het hierdie week. The spirit of sonship rests in the father's ability to control, guide their future. So die gees wat ons ontvang het, is die gees van selfbeheersing. Ons het so 'n bietjie daar gepraat oor die unrighteousness wat aangaan in die wêreld en miskien by die skole. Dit is nie ons plek nie, boys. The anger of man does not produce the righteousness of God. The anger of man in your marriage does not produce the righteousness in your marriage. Ek onthou op een stadium, en ek is baie transparant met julle en eerlijk, ek onthou een patch nou in die laaste jaar of so, wat ek op een frustreerde patch was, en wat ek snappy was teenoor my dogterkie. Sy sal net iets doen, ek het nog eers geleer eers, hoekom sy dit nie moet doen, ek het al net gevat en ek het al gewiks op die buit. Yes, en die Heer het my convict eens, erg convict daaroor. It does not produce the right, wat doen dit in haar lewe? Al wat sy dalk een dag gaan onthou is, papa het my net seer gemaakt eindelijk. It does not produce the righteousness of God. Even in ons huwelike, om snappy en ang en fits te kry of rage. Weet, ek hoor eendag, ek weet nie hoe kon sê ek dit nie, maar as ons self oorgee aan fits en rage, weet jy wat sê hulle? Het klink nou baie sleg as ek dit nou so sê, ek wil dit nou anders te sê. Maar jou IQ drop, hulle sê in die oomblik wanneer jy self oorgee daar, en drop jou IQ, ek weet nie hoe moet dit vertel ek, tot een verstandelike gestremde, ek weet nie hoe moet stel nie, that's why sometimes, wanneer jy jouself oorgee aan anger en goed, die oomblik daarna, besef jy, wat het ek nou eindelijk gedoen? Besef jy hoe krachtig dit is? Hoe destructief dit is?
Dis is twee ouens wat nou die een wil draai by die robot. Ek onthou daai eendag, nou wie gaan nou toegee? Jy weet, jy wil nou draai by die nou ry hulle maar mekaar vas. En daarna besef jy, wat het ek kom het ek hoe het ek net gestop laat die ou nou maar ry eerste nie? Hæ? Julle almal kan. It does not produce the righteousness of God. Dit doen net nie. Maar die vyand vat ons daar op hy weak points. The orphan spirit is always in competition with others, ons het nou eindelijk gesê. The orphan spirit receives their primary identity through material possessions, their physical appearance and activities. The spirit of sonship has their identity grounded in their sonship and their father's affirmation. Baie basic point. Niks wat jy het in die lewe, nie die mooiste klere, die brandklere, die groot, al die geld in die wereld, dit is nie deel, dit is nie wie jy is nie. Ons het gesien in die lockdown, it can be taken away from you in an instant. Ek het met julle geshare oor 'n ouetjie wat eintlik op die punt van selfmoord was, nou. En hoe sy lewe en sy karier net soos sy alles geword het, en in die lockdown toe daar skering is en hy weet nie wat om met homself te doen nie, toe begin hy gedoen wat hy nie moet doen nie. Because that was the God of his life. Guys, daar moet altyd 'n higher purpose in jou lewe wees. As jy Timbuktu toe trek, jy nie vir die Here vra wat doen ek hier nie. Daar's 'n higher purpose hoekom jy daar is. As jy 'n onderwyser is of wees 'n bees, daar's 'n higher purpose is om net geld te maak en mense te bestuur. Chris Wellington sê the day you gave your heart to Jesus, you're in ministry. Moenie na van ons kyk wat in voltyd, jy's ook in voltydse bediening. Dit lyk net anders. Jou worship lyk net anders as my worship. Jy is dalk 'n besigheidseienaar, ek lei dalk met 'n gitaar worship, but moenie dink want jy nie kan sing en gitaar kan speel jy worship nie. It's a lifestyle. It's on the altar daily. A papa, a mama, on the altar daily. Dan sit ek nou amper klaar. Lukas 15 is so mooi. Die hele drie verhaaltjies in Lukas 15, guys, weer eens, gaan nie oor hoe spesiaal ons is nie. Dit gaan oor hoe spesiaal Jesus is en die feit, wie ken die song Reckless Love? Almal ken hom. As ons kyk na ons human perspektief, dan sê ons, Here, jy was maar baie onverantwoordelik. Jy los 99 skapies om een te gaan haal. Dit is bietjie reckless. Dis hoekom Corey Asbury daai song geskryf het so. Because it almost seems very reckless, but it beskryf eintlik net die amazing liefde van God, dat hy sal nie opgee nie. Hy sal daai een gaan haal. So dit gaan nie oor die skapie wat gaan, ja, dis ook mooi. Gelukkig vir die skapie het hom gaan haal. But it's a lot more about the shepherd that sacrificed en sê, ek gaan nou 99 losbag in jou haal. Jy is deel van hulle. En die selle met die verlore sê, en jy weet hoe hy verlore was, en hy sê, al kan ek net weer dienstneg in my pa se huis wees. Ek sal happy wees met dit, al kom serve ek net weer soos die ander dienstnegt in my pa se huis. As ek moet net huis toe gaan, al word ek net 'n servant. En wat sê sy pa vir hom? Nee. Jy is my seun, jy is nie net 'n dienstneg. Weet jy wat so mooi van Johannes 15, waar Jesus met die disciples praat, en sê vir hulle, you are no longer servants, but I call you friends. Besef julle wat se transisie, ons sal altyd servants wees, ok, ek praat dit van, dat ons die sekere posisie sal verstaan. We will always be servants unto one another, unto God. Maar die transisie, kom ek skep vir julle die transisie prentjie, die koning van 'n paleis, daar is net sekere mense wat in sy chamber mag ingaan en by sy tafel sit. Al die high polaies en, so jy as 'n dienstneg, kom net tot by die deur, geef hulle wat die koning wil hê, of sit dit op die tafel neer, sê nie 'n woordie, net soos die waiters, drop het daar neer en loop. Nou ewe skielik kom die waiter in om die kos te bedien en die koning sê van, wow, sit, hier is vir jou stoel. En die dienstneg is soos, ek, by u sit, aan die tafel, ja man, kom, wat kan ek vir jou ingooi? Wat wil jy, 'n stukkie hoenderkie, wat weet jy? Verstaan julle die massive eer en die dinamika verskil van daai posisie? Dat ewe skielik deel die koning sy diepste hartsbegeertes met jou, want nou ewe skielik is jy sy vriend. Dis dieselfde hierso. Dat hy nooi ons in seenskap in. Ek kon net gou vir julle sê die drie goed, en ons het vroeër daar by die, wat saam daaroor gepraat, by die ontbyt. Die mooie simbolieke agter wat hy doen, hy gee vir hom 'n robe wat hy vir hom aansit. And the robe symbolizes forgiveness, covering of our sins and our shame, love and grace. Is dit nie mooi nie?
Waar gaan we zo? In the Garden of Eden, Adam and Eve lived the carefree life before sin, and did it completely naked, stark naked. There was no shame because there was no understanding of right or wrong, or not living up to an expectation of what they should be. Hulle was net wie hulle was. Hulle het net som God gewandel. Daar was nie expectation nie. Hulle het nie nodig gehad om te perform, sy liefde te aanvaar nie. Hulle het nie nodig gehad om hulle self te bedek nie. Dis 'n Psalm 139 realiteit. They just so transparent before him. But once they committed sin of not obeying God, one we've all committed, they realized their nakedness and covered themselves with leaves. The leaves hid their nakedness. The robe given to the Son represents the salvation received from Christ. It is His righteousness, His perfection that covers our sins. We are no longer subject to shame or guilt, wat ons vroeger gepraat het, because we accept Christ as our Savior. He does just that. He saves us from ourselves. Amper klaar. Ja, ek dink ek als ons die pastore. A ring, so mooi, die ring, restores our identity and belonging to his family. En die ander ding, covenant boys, as ek een ding besef het die lockdown, weet julle, besef julle hoe eer God die covenant wat ons met hom het. Die van julle wat gepraat het oor die nagmaal, die wat elke dag nagmaal, waar ons het vir lang ruk in die lockdown, seker vir 21 dae, aan mekaar, jy word die hele tyd reminded on die covenant, die kracht van die covenant, die kracht, die ding dat God nooit sal teruggaan op sy woord nie, die veilige plek dat yes, he's got you, sy bloed bedek jou, daar is niks wat het kan kom vat van jou af nie. En dan die sandals is so mooi, the renewed purpose and the meaning of life, not a servant, but a son of the Father. Die servants die tyd was kaalvoet. Hoor gauw mooi sê die. He received sandals for his feet. The understanding, to understand the meaning of the sandals, we have to go back to verse 15 in die gedeelte. Hoor hy so. Where it says, the prodigal son joined himself to a citizen of that country waar hy was. To join himself meant to be taken into slavery. Once a slave, his sandals would be taken from him to prevent him from running away. So die sandals was die bewys dat jy aan my behoort, jy sal vir my werk, jy is my slaaf. Maar wat kom doen die Vader, wat kom doen God? Hy kom vat ons uit die slavery uit. En hy sê, ek kom geef jou sandals. Jy is nie meer slaaf in my huis nie, jy is 'n seun in my huis. Dit is nie mooi nie, boys. So guys, ek voel om vir julle te sê, pursue wholeness in your lives. Pursue dit om gesond te word. Pursue om, nie is so mooi, ek wil eindelijk vir jou die mic gelat, jy bykie getuig, ek sal graag het jou en jou pa's journey meer hoor. Ek weet, het was nie een makkelijke journey nie, maar daar is baie soos jy, wat al buiten is. Daar is baie mans daar buiten, wat nog nie Jesus ontmoet het nie, wat nog nie die hemelse Vader ontmoet het, soos wat jy het nie. En ek voel net dat ons, dit gaan nie net oor jou bloedkinders nie, maar dit, ek voel Vader wil ons elkeen lei to adopt someone. En dit gaan jou een sacrifice kost. Dit gaan jou tyd vat. Van jou vat, om te invest in die oukie se lewe. Maar ek kan vir julle sê, net die kort tydjie wat die oukie wat my, kan ek vir julle sê, die oukie wat my genader het, het twee paas, homoseksuele paas, wat hom adopt het. So sy staanspoor in die lewe was klaar, wel dit is sy frame of reference. Net soos wat ons elkeen een frame of reference het. Jy as een seun het liefde in die huis op so'n manier ervaar. Whether dit a godly way was of nie. Jy het commitment en godsdienst op so'n manier beleef as een kind. So dit voel vir jou reg. Want dit is jou frame of reference. Dit is jou raamwerk waar volgens jy leef. Weet al ooit die ding gehoor, jy sê, sê hierdie een dag op en dan die bedien ons in een boerengemeenskap. Toe sê ek vir die ouwens, jy, hierdie ding van, ja, maar die voeries, doen het maar altyd so, dit is soms maar wie ons is. Ons gooi ons maar even zef in die so, en dan lach ons lekker, en besef jy wat jy sê? Sê, ja, die voeries, dis, in die eerste plek, sorry as ek op tone trap, ek voel net ek wil sê, in die eerste plek is het so prideful, want jy sê eindelijk in die eerste plek, dat hoe die voeries dit al die jare doen, is baie beter as wat God ons leer om het te doen. Dis maar so ek geleer het om het te doen. Maar die scary ding is, dit is ook ons frame of reference. As jy een seun was en jy was die jou pa gepanel beat, toe jy klein was, dis jou reference. So as jy nie geneesing by die vader kry nie, gaan jy jou seun panel beat.
As jou reference was, as jy afwesige pa gehad het, en die enigste manier hoe hy sy liefde kon wys is om een salaris te kry, een kosje op die tafel te sit, dan is dit jou reference. Jy gaan afwesige pa wees, en jy gaan dink, jou kinders aanvaar jou liefde, deur at least elke aand te speel, of elke tweede week een speeldrank kan kry, en een kosje op die tafel. Jou kind soek nie jou geld nie, jou kind soek nie jou speelgoed nie. Jou kind soek een pa. Jou kind soek een pa wat al val hy, al slat hy ook die eerste by die school. Jou kind soek dat jy school toe gaan en sê, dat jy ontbek, dat hy veilig voel. Jy sien, een mentor speel een invloedrol in iemand se, in een seun of een man se lewe. Maar een vader vat eienaarskap oor iemand se lewe. Dis different. As jy een vader wil hê wat jy moet mentor of jy moet vader, jy kies nie sommer net enige iemand nie. Want hy vat eienaarskap oor jou. Hy gaan een dag, soos net soos Charlie weet, as jy een kerk het en jy het ouens onder, jy gaan verantwoording staan een dag vir jou invloed in daai ouse lewe. Dis wat 'n vader is, guys. So die sad ding is, ons kyk na die Hitlers en ons kyk na, verstaan julle nou, hoekom Hitler was wie hy was? Ek het eintlik, ek is nog besig om 'n bietjie research te doen. But broken homes will just be replicated. Want dis hulle frame of reference, they don't know any better. But it's so destructive. En al wat ons die hele tyd doen is, ons is besig om weeskinders groot te maak. Dit is bezig om destructive mense groot te maak, kindertjies groot te maak. And it just copies and pastes through generations, through generations. And I believe that this is what revival is. Is that God wants to restore that, waar het begin by ons, guys. Die man bepaal die atmosfeer in die huis. Dit is een ding wat Mervis, een mentor vir ons, altyd vir ons sê, hy noem my Rikie, hy sê, Rikie, as jy by die huis instap na werk die dag, moet jy weet, jy bepaal die atmosfeer in die huis. As jou kindertjies hardloop na die deur toe en hulle, en jy gooi jou tassie daar neer, gaan jy instap in jou werk huis te bring, wat baie keer moeilik is, en jou moeder huis te bring, of gaan jy op jou knie afgaan, en jy gaan na die dogtertjie of waarsinkie van jou soen in die nek, en sê, yes, papa sal bly met is. En hy het ook vir ons gesê, jou, die reference wat jou kind van Jesus het, is jy, dis die enigste reference wat hy het, van hoe Jesus lyk. Guys, dis a massive eer, om jouself 'n Christen te noem, of 'n seun van God, but it's a massive responsibility. En die beauty daarvan is, ons hoef nie een ding van hierdie op ons eie te doen nie. Ons hoef nie uit ons eie krag een goeie... God is not looking for perfect parents of perfect fathers. He's looking for willing fathers. He's looking for surrendered fathers. Maak het sin? Ek weet om Dolf sal ook kan getuig. Ek ken so'n bietjie van sy story. Ek sal nie klaar nie oom nie. Ja, maar ek wil vir jou iets sê, Ja, ons moet maar net nou bid vir die... Paas en seens wat die eerste laat die seens die paas vergewe en die paas en seens vergewe. Okay. So guys, this exciting, ek dink wat vader besig om te doen in household. En ons sien die versoening besig om te gebeur. Maar ek wil jou vra, net soos Charlie gesê, part of that hall of fame of faith, is hierdie. Dit hoef nie altyd die, weet, die charity starts around. Ons wil so graag die nasies verander en ons dorp verander, maar as ons huis besig om uit mekaar te val, is daar iets fout. En as dit een ding is wat ek die hele tyd besef in ons bediening, is ek, guys, ek wil ook net hardloop, ek wil net hardloop vir die Here, maar Mervis het vir ons een mooi ding gesê, sê, in die lewe hardloop jy so vinnig soos jou starigste enetjie. Because you have to honor them. Ek wil nie, as dit een ding is wat, deur die genade van die Here wat Anja altyd oor my sê, en ek spog nie oor dit nie, dit amaze my. Sy sê, dankie dat jy die selle man is voor mense wat jy by die huis is. Dan sê ek soos, yes, ek hoop so. Ek hoop rarig so. Ek wil dit wees. Ek wil nie een ou hier wees. Ek wil nie op een stage staan op die kansel op een sondag en hier die liefdevolle shepherd voorkom, maar by die huis vloek ek en slat my vrou en skreeu my kinders. Maar guys, die gebrokenheid en ons geskiedenis is reality, maar God kom redeem ons uit dit uit. Hy het die krag om dit te doen. Sy gees het die krag om dit te doen. Maar daar is altyd die deel wat ons moet speel in dit. Vir Neil, ek kan net imagine hoe die tension in jou hart, nou skets ek jou prentjie, maar dis my mooi, jou willingness is my mooi, Neil. Jou willingness om te sê, al maak my pa my betyke so kwaad, ek wil net, I choose to submit under a greater will for my life, and for my father, and that's God's will. Jy weet, dis meekness julle, dis wat Jesus kom doen het, hy was, ten volle mens, maar ten volle God, but he submitted unto a greater will. Hoeveel keer wou die fariseers om nie uitvang nie? Elke keer het hulle agenda gehad, yes boys, nou gaan ons vir Jesus vang en dan het ons om. Cool and calm, Jesus, skryf gou ietsie in die sand, offends them, hulle stap weg.
That's meekness. He was, it's power under authority. God is looking for meek men. Meek is nie weak nie. It's nie. Meek is power under authority. So guys, ek wil vir julle sê, Neil en vir julle ouens wat julle hande opsteek, to pursue versoening tussen jou en jou pa, it's an amazing thing, dis nie makkelijk nie. Kom, ek vertel julle 'n bietjie van my historie net vannacht. Die kracht van, soos Ara sê, om die lijn te trek. Ek kan vinnig vir julle 'n ander lijn trek in ons familie. En my pa sal okay wees as ek het share. So 8 jaar terug het my pa buite egtelike verhouding gehad. Yes, het was rof, my ma was gebreek, ons was gebreek. Daar was 'n tyd wat ek tussen hulle twee moes berading doen. Dan sê ek soos, Here, ek wil nie, dis nie, ek sal hulle seën. En dan hoor ek, my ma sê, het al gebrokenheid en al seer dit. En dan gaan ek na my pa toe later en nader aan sê ek vir Here, ek weet nie wat hierdie ding te doen. En dankie Vader, ek dink dis die tyd in my lewe wat die Here my so geleer het om te bid en te vertrou. Want daar was baie kere, ek moet bely wat ek uit my vlees uit so versteur, dan sê ek, hoekom skei julle nie net? Want julle is besig om mekaar, it's destructive, this is not going to work. En dan sê die Here van Rico, hou aan bid en vertrou. En ek kan nie, nou, hulle is nou op honeymoon fase, papa. Hulle, my pa het op 'n stadium in Pretoria toe getrek, hulle was uit die huis, het, God fully came to restore, but not just that. My pa, weet jy wat die ding ook, hulle moes op 'n plek in hulle journey kom, wat hulle Jesus ontdek vir wie hy was. Ek meen, my pa was al die jare in selgroepe, dis wat ek geleer gitaar is, my pa het gitaar gespeel, so ek het, hulle was altyd betrokke in kerk. So jy vraag jyself betekent, maar hoe kom jy tot die punt, maar jy sê ding, dat my opa het een buitenegtelike verhouding gehad. My opa se oupa het een buitenegtelike. Where is that all born from? Die need for affection, die need for affirmation, where is it all born from? Rejection? My opa was nooit daar vir my pa nie, nooit nie. My opa was groot MD of mijn bestuurder op die groot goudmyn in Johannesburg, daar area. And his way of showing love was voorsiening, wat nie verkeerd is nie, boys, hoor my hart. Maar my pa het meer nodig gehad. My pa het 'n pa nodig gehad wat toe hy rugby gespeel het, daar was vir hom langs die kant. My pa het in die, toe hulle in die myn dorpies gebly het en my pa het deur 'n moeilike tienerfase gegaan het, hy 'n pa nodig gehad om daar vir hom te sê, my seun, dis okay, doen dit so, moenie. But it just never happened. So hy het hierdie need gehad vir affection in die oomblik toe in hulle huwelik daar 'n moeilike patch is en 'n vroutjie by die werk, net soos wat die vyand het wil, hy sê vir my, jy lyk mooi vandag. Net so droppie. My pa gee homself vir dit, en my pa, en voor jouself weer kry, het jy 'n massive fout gemaak. Verstaan julle die repercussies, die generasie, that can happen, dit is nou op sy basicste manier, die invloed wat het kan hee, op ons. En so, hulle, en so, my pa het van jongs af, 'n keuse gemaak en gesê, dat hy gaan nie so wees nie, hy gaan altyd al wees vir my. Hy was by my cricket oefeninge in die week, as my rugby oefeninge, Betek hier het my pa nie eens geld gehad nie, maar hy het altyd seker gemaak, ek het nuwe talks en cricket bat en as hy my kom al die enig by die school het, hy die boot opgemaak en was al een paar pads en palkies en een bat in die boot. So they started making choices en ek my ma moes gaan redeem, as jy gaan terugkyk in ons familie, die meer wat die rooks gehad het in my familiese kant, die vaderloosheid wat daar was en as jy my ma se getuienis hoor uit haar huis en dan besef jy, dit was sad, dit was rof. Maar my ma het so ver teruggegaan, dat sy Ierland toe gevlieg het, jylle, en in die gees daar, het sy ons roots gaan redeem. Sy het dan net gevoel, gelei om dit te doen. So daar is soveel kere wat ek vir hulle sê, dankie dat jylle vir ons in die gap gestaan het, vir die volgende generatie, dat ons nie nodig het om die fights te fight nie. Besef jylle hoe powerful dit is, as jy jou hand opsteek. Nie, besef jy hoe powerful dit is, as jy jou hand opsteek. Vir jou sienkie, en vir sy vrou, en vir sy kinders. Massive. Maak het sin, boys. Ek praat met myself, ek kan regtig getuig jy uit. Maar jy gaan dit net jouself uitdraai. God is not asking for a perfect father. Hy vra net dat jy hom sal include in jou lewe elke dag. Dat jou hemelse vader jou sal lei. En die tye wat jy val, dat jy sal weet dat jy kan hardloop na hom toe. Anytime. Ek moes dit weer hierdie week besef, dat hy vir my sê, Rico, hoekom sit jy soveel druk op jouself? Ek besef dat hierdie bom het nou gebars en dat dit gebeur, maar kom na my toe. Ek is hier, ek wil jou omhels soos 'n papa. Ek wil jou. En ek weet nie wie van julle hoor het al baie nie, maar jy weet, sy my pastore kry het baie hier, daai ou noem God die altyd papa, of daddy, het julle dit al gehoor. But I just really believe that it's a lack of revelation, guys. This is a huge lack of missing van sy karakter wat jy mis. Dis dieselfde met
ons is die bruid en hij is die bruidegom. Ek sien myself baie keer dans met 'n trourok voor hom. Los daai prentjie maar vir my. Ja. So, maar dit is so amazing realm om in te stap. Om myself te gee. Ja, Here, dit voel super weird om as soos 'n man in 'n rok te dans voor U, maar U roep my as die bruid, U roep my as die seun, U roep my as die vriend. So net soos wat om Dolf ook gevoel het, wel, ek weet nie wie van julle, ek ken nie julle almal se geskiedenis nie, en ek wil twee goed vra, ek wil 'n moment skep gehou, waar ons, al is het net 'n beginstapie, waar ons either vergewe of begin bid vir ons vaders, begin bid vir ons vriende, wat julle kan sien deur die manier hoe hulle leef, dat hulle uit, julle ken baie van julle vriende, julle ken baie ooms of so wat uit 'n baie slegte familie uitkom, moeilike tyd. Ek wil vra, kan ons 5 minute of so vat? Ek voel dat Vader wil ons challenge, nie deur ons eie krag nie, maar as daar genese moet kom tussen jou en jou pa, hy nooi jou in, jy hoef nie hierdie pad alleen te stap nie, maar dit is sy hart dat daar versoening moet kom op een of ander manier. It has to. Nie vir jou nie, boys, ons moet ophou leef vir onsself, ons lewe vir 'n generasie na ons, net soos Charlie gesê het. En hierdie is baie keer die nie lekker goed nie, ons wil hierdie goed altyd vermy van 'n seer. Ons het nie krag vir dit nie, maar ek wil vir jou sê, jy het nie krag nodig vir dit nie, God sal jou die krag gee, as jy jou hand opsteek. En ek wil nie hierdie heavy maak nie, dit is exciting as die Here ons innooi in versoening en genesing in. Is dit ok? Ok, net so vanaf, vat net, ek weet nie of jy net vir 'n oomblik wil uitskuif, net soos jy wil, just take a moment.